Kyk vandag na die bekeerlinge in die Bybel nadat Jesus opgevaar het. Baie belangrik. So kry jou Bybel, maak nie saak watter vertaling jy lees nie. Kyk vandag na die bekeerlinge in die Bybel nadat Jesus Christus opgevaar het. Gaan kyk hoe het hulle opgetree. Gaan kyk hoe het hulle gepraat. Gaan kyk wie was hulle. Gaan kyk, dit is baie belangrik. En wat het hulle gedoen? Uit elke volk, my liewe broer en suster, uit elke nasie het daar bekeerlinge gekom. Gaan kyk vir jouself, doen self ondersoek. Vertaal jy, die woord sê, as jy met jou mond bely, met jou hart glo dat Jesus die Here is, die Christus, vertaal jy, en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Dit is wat die woord van God ons leer. So jy ontvang die Heilige Gees as jy jou lewe vir Jesus Christus gee en word jy deel van die eenheid van Christus, 'n geestelike liggaam in die geestesriem wat ek nou net verduidelik het. Maak nie saak of jy in Israel, New Zealand, Australië, Engeland, Amerika of Suid-Afrika bly nie. Dis te mooi. Maak nie saak of jy wit brein of swart is nie. Maak nie saak of jy Afrikaans, Duits, Engels, Lesotho of Zulu praat nie. Maak nie saak of jy 'n man, 'n vrou of 'n kind is nie. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met die Seun van God en met jou hart glo dat God hom uit die dood het opgewek het, sal jy gered word. Ek maak graag 'n video wat ek graag dit beter vir julle. Ek wil julle wys in die video wat ek julle wys hoe werk dit. Ek wil julle wys fisies dat julle kan sien wat ek probeer verduidelik vir julle in hierdie leerstelling. Alraai, so ons gaan verder aan. Die wat WhatsApp het, kan na die foto's kyk wat ek daar gesit het van die verskillende volke en dan op die einde van die dag oor die een liggaam van Christus. Ek bring dit vir julle die woord. Ons kyk goed na die video. As ons kyk na die foto's wat uitgestuur is op WhatsApp van die verskillende volke van Suid-Afrika en ons kyk ook na die video wat ek tans gemaak het, as ons begin en ons kyk na die boerevolk, ons almal ken die geskiedenis van die boervolk en al hulle kultuur, hulle godsdienst, hulle taal, hulle geskiedenis en ook die verskeie oorlog wat hulle saam gestap het, saam met mekaar, oorlog wat hulle gevoer het, en dit een van die vele volke wat God bekeerlinge uitgetrek het, het uitgehaal mense wat tot bekeering kom het, en ook die Joodse volk, ons weet dat God, as ons kyk na die dae van Simon Petrus, hoe het God bekeerlinge uit die Joodse volk uitgevat, na hom toe getrek. Verstaan jy, Christene was uit verskillende volke uit gebring om die een liggaam van Christus te vorm. Hier kyk ons na die Britse volk en ons weet dat God uit hulle ook met hulle kultuur en taal, hulle godsdienst en hulle geskiedenis haal God bekeerlinge uit daai volk uit vir hom. Ons weet ook in die Indiër volk dat daar Indiërs is, al het hulle 'n ander taal, al het hulle 'n ander geskiedenis, 'n ander hoe kan ek sê, gelowe, is daar tog van hulle wat hulle lewens vir Jesus Christus gee om hom aanneem as koning en verlosser van hulle lewens. En dan natuurlik die Zulu volk, ons weet, daar's tientalle Zulu landsgenote wat lief is vir Jesus Christus, wat hom aanbid en dien, wat hom aangeneem het as hulle verlosser en saligmaker. Dit is heeltemal anders as in die dae van die slag van Bloedrivier, wat hulle totaal en al godeloos was en heidens was, wat hulle Jesus Christus glad nie geken het nie. En dan natuurlik ook die Chinese volk, daar's baie bekeerlinge onder die Chinese volk wat ook hulle lewens vir die Here Jesus Christus gegee het en deel geword het van Christene, van die Christen en dan natuurlik ook as ons kyk na die Khoisa volk, wat ons weet, daar is baie van daai Khoisa volk, van daai landsgenote, wat ook hulle lewens vir die Here Jesus Christus gegee het, en dat hulle kultuur, hulle taal, hulle godsdienst, ons weet dat hulle ook maar swakheid het en ook maar besig is partykeer met oproep van voorvadergeeste rituele, maar hulle harte is wat hulle glo in Jesus Christus. Ook die Romeinse volk, ons weet die groot impak wat hulle gehad het in Jesus se moord en kruisiging, die Zimbabweëse volk, wat ek probeer vir julle verduidelik hier, dat deur God kan deur enige volk kan God bekeerlinge uithaal. Dis hoe die Bybel ons leer. Dis ook een van die grootste redes hoekom Paulus opgeroep is om vir God 'n volk onder die heidene nasies bymekaar te maak. Hier is die Egiptiese volk, uit hulle ook is daar ook mense wat hulle lewens vir Jesus Christus gee om hom aanneem as koning, verlosser en saligmaker van hulle lewens, wat hulle lewens vir die Here Jesus Christus, wat glo dat hy die Messias is, die Seun van God. Nou as jy al daai volke bymekaar sit, almal bymekaar, al die bekeerlinge wat uit daai verskillende volke uitgekom het, dan kyk ons na die verskillende lede van die een liggaam van Christus wat almal saam vorm. Jy sal sien daar's verskillende kleur mense, verskillende tale, of 'n man of 'n vrou of 'n kind is, of jy in Israel bly en of jy in Engeland bly, of jy in New Zealand bly, in Australië, dit is wat die een liggaam van Christus is, 'n geestelike liggaam in die
geestes realm, die bruid van iets, ek noem het die geestelike volk van God, ons God wat in die hemel is, het alles en allemaal geskapen, ja, ons kyk en ons besef en ons weet, dat allemaal het een siel, geest en een vlees, maak die saak wat die taal jy praat en hoe jou velkleer lyk, dit maak jy, dit is die wat saak maak, dit gaan oor wat in die hart aangaan, siel en geest, en as jy die stem van die Heilige Geest kan hoor, as jy ook die Heilige Geest van God ontvang het, vorm jy deel van die een lichaam van Christus, dit is wat ek probeer hier vir allemaal verduidelik, die geestelike lichaam in die geestesrealm, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, en dit is wat God so groot maak, Jesus Christus, die Messias het gekom om die tafel vir ons allemaal gelijk gemaak, en dit is wat vir die Here verskrikkelijk belangrijk is, dat ons as Christene dit sal verstaan, nie net omdat ons wit is of Afrikaans praat, nie net omdat ons in die Kosa volk en swart van kleer is, of Zulu volk en bruin van kleer is, of wat die taal jy ook al praat, of jy Chinees is, of een Brit is, of waai ook al, as jy jou hart vir Jesus Christus gee, en jy aanbid en dien om as koning verlosser en saligmaker van jou leven, en ontvang die Heilige Gees, dan word jy deel van die geestelike lichaam, dit is een geestelike lichaam, dit is baie belangrijk dat jy dit sal verstaan, en dit is wat die Here na kyk, God is geest, ons moet God in geest kan aanbid, en dit is wat vir die Here belangrik is, dat ons sal verstaan, dat jy kry in die wit bevolking, kry jy goeie wit mense, slegte wit mense, in die bruin bevolking, slegte wit bruin mense, goeie bruin mense, in die swart bevolking, kry jy slegte swart mense, en ook goeie swart mense, wat ek probeer, dit sien ons in Amerika, dit sien ons in Engeland, dit sien ons in Israel, dit sien ons by verskillende volke en nasies hier buiten, ja, elkeen het sy afsonderlik, sy eie kultuur en godsdienst en taal en wat vir hulle belangrik is in geskiedenis en kultuur, al die dinge, maar op die einde van die dag, as jy jou hart vir Jesus Christus gee, die woord sê, as jy jouself nie kan verloon, nie kan jy Jesus Christus nie volg, en as enig iets veel belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg, en daar waar jy in jouself sterf, wat jy, Johannes die Doper sê, ons moet minder word, en God moet meer word deur ons, dit is wat God daardeur bedoel, verstaan jy, wat as jy gesterf het in jouself, jy die Heilige Geest ontvang, om een Christen te wees, is nie een one man show nie, as jy in jouself gesterf het, jy ontvang die Heilige Geest, word jy deel van die een lichaam van Christus, die bruid van Jesus, ek noem die geestelike volk van God, want het maak nie saak of jy wit, bruin of swart is, het maak nie saak waar jy bly nie, maak nie saak of jy Afrikaans, Engels, Lesotho, Zulu praat nie, maak nie saak of jy man, vrou, vir kind, as jy met jou mond bly, met jou hart glo, Jesus die Christus, die Seun van God is, die Messias, Immanuel God by ons, dan vorm jy deel van die een lichaam van Christus, jy ontvang die Heilige Gees, en dan word jy deel van Matteus 12 vers 46 tot 50, wees Jesus sy moeder, wees sy broer, wees sy sisters, allemaal wat die wil van God doen, baie, baie belangrik. So ja, dit is waar, wees jou naaste, elke persoon die buiten kan wit, bruin en swart, dit is hoekom die gelykenis van die barmhartige Samaritaan daar is, wat Jesus vir ons kom leer het om goed te wees aan ons medemens, maak jy saam wie wat hy is nie, maar wie is jou broer en sister in die Here Jesus Christus, Matteus 12 vers 46 tot 50, wie is Jesus sy moeder, wie is sy broer, wie is sy sisters, allemaal wat die wil van God doen, baie belangrik, as jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die Christus die Seun van God is, ontvang jy die Heilige Gees, sien het in Gees, ontvang jy die Heilige Gees in jou siel en geestes afdeel van jou leven, en word jy deel van die een lichaam van Christus, en dan natuurlijk een boom word aan sy vruchte geken, een goeie boom kan die slechte vruchte, dan een slechte boom ook nie, goeie vruchte nie, dit wat belangrijk is, dat jy ook as directe verteenwoordiger van Godse koninkryk, dit wat jy glo, dit wat jy bely, en dit waarvoor jy glo, om een dag op te staan, en die dood op te vaar, en saam met God die Vader te kan leven in sy koninkryk, moet jy kan uitleef wat die Bybel vir jou sê, vertel jy moet die Bybel in woord en daad kan uitleef, en jy moet as directe verteenwoordiger van Godse koninkryk, die lig laat skyn, jou lampe natuurlik volmaak, die sout van die aarde wees, en ja, sout brand, sout irriteer, en dat jy die lig sal wees, vir al die donker, siek, bose, perverse aanslagte van die vyand hier buiten, dis waar oor het gaan, dis waar oor die een lichaam van Christus gaan, die een lichaam van Christus bestaan uit baie lede uit, baie verskillende mense, tale, alles wat God, hoe kan ek sê, bekeeling uit elke volk, elke nasie vir hom by mekaar bring, in Godse koninkryk is daar nie rasse koot, as nie my liewe broer en sister, en onthou altyd in jou hart, dat ons God is die skepper van hemel en aarde, hy het alles en allemaal geskape, volgens die woord, die beloftes in die woord, volgens die titelaktes van die boek Genesis, en dis al wat belangrik is, dat jy dit in jou hart sal neem, en dit altyd sal saamvat, waar jy ook al gaan, baie, baie belangrik, baie dankie, dat ek wil dit op so'n manier ook verduidelik, die wat die foto's gesien het op WhatsApp, julle sal het beter verstaan ook, hoe ek het nou verduidelik het, gaan kyk, doe navorsing, baie belangrik, hoor, ons gaan aan met die volgende gedeelte. Ek wil graag nog een verduideliking gee, nog een baie belangrike verduideliking.
As jy opreg tot bekering kom, dan sterf jy in jouself en word jy deel van die een liggaam van Christus. Alraai, baie belangrijk, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God, waarvan 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 ons leer. Die woord sê, die mond kan nie die neus verwerp en die hand ook nie die voet nie. As een dit lei, lei allemaal saam. Om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. Baie belangrik. Dit is die enige van Christus, jy moes in jouself gesterf, alraai. Jy het jouself verloon, jy is een. Vertel, jy word deel van 'n liggaam, alraai. Ons is 'n eenheid, ons is 'n eenheid verenigd deur die krag van die Heilige Gees. So baie belangrik dat jy die geestelike aspek sal verstaan, wat die een liggaam van Christus is. Die woord sê, dis God homself wat hierdie woord in die Bybel skryf. Die woord sê, as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. So die eie ek moet heeltemal afsterf. Johannes die Doper sê, jy moet minder word en God moet meer word deur jou. So as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie, want jy volg jou eie kop. Verstaan, jy doen wat me, myself en I wil, en jy luister nie wat God sê. So as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Die woord sê ook, as enigiets vir jou belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. Verstaan, dit is dat jou vrou, jou kinders, jou bosplase, jou strandhuise, jou geld, jou polisse, jou mooi karre, huise. Wat ook al vir jou belangriker, as enigiets vir jou belangriker is as Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie. Dit is God homself wat hierdie twee lyne binne die Bybel trek. Verstaan, dit is wat ek gesê het, ek praat met alle mense, wit, bruin en swart, maar ek praat juist met die wat graag voor jou moet toekom. Want daar is opofferings om te doen. Jy kan nie jou eie belange bo God stel nie. Jy kan niks op hierdie aarde veraf God nie. Nie jou vrou of jou man of jou kinders. Absoluut niks. Jy lewe elke dag tot eer van die Here. Jy sterf totaal en al in jouself. Jy gee jouself as 100% offer vir God, volgens Romeine 12 vers 1 tot 5, om sy werk deur jou te doen. So jy word 'n lopende instrument vir God. God vul jou met sy Heilige Gees. Johannes die Doper het die volgende sê, ons moet minder word, en God moet meer word deur ons. Dis absoluut die waarheid. As jy in jouself sterf, dan behoort jy nie meer aan die wêreldse volke of nasies hier buite nie. As jy tot bekering kom, en jy sê vir my, Koert, ek het die Heilige Gees ontvang, sê ek weer, as jy in jouself gesterf, dan behoort jy nie meer aan wêreldse volke, nasies hier buite nie. Jy behoort nou aan die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God. Baie, baie belangrik, jy moet dit in gees kyk. Maak nie saak wat 'n kleur jou vel is, of wat 'n taal jy praat nie. By God is ons allemaal gelyk, hy het ons immers allemaal geskape. Baie, baie belangrik. Van daar af, wat jy eigenlijk ontvang, deelgenote van die een liggaam van Christus, van daar af bestaan die boerevolk nie meer nie, dit is 'n vleeslike identiteit. Van daar af bestaan die Zulu-volk nie meer nie, dit is 'n vleeslike identiteit. Van daar af bestaan die Kosa-volk nie meer nie, dit is 'n vleeslike identiteit. Van daar af bestaan die Britse volk nie meer nie, dit is 'n vleeslike identiteit. En so kan ek aangaan oor elke volk en elke nasie in die wêreld. Almal is 'n vleeslike identiteit. So ja, as jy kyk na Koert, wat is Koert? Ek is wit, ek praat Afrikaans, so ek is 'n boer. Verstaan jy, ek het goeie geskiedenis agter, ek is 'n boer. Maar weet jy wat, ek gaan nie my velkleur en my taal en my volk en nasiegroep verafgooi. Ek is deel van die hele liggaam van Christus. As die trompet blaas en Jesus Christus kom af, wil ek nie voor hom staan en haak in 'n wonderwaag gaan ek nie, ek wil hemel toe gaan. Vertel jy, en dis hoekom ek het tot bekering gekom, ek moet my Bybel reg verstaan, dat ook in myself sterf, door vank jy Heilige Gees, en word jy deel van die geestelike liggaam van Christus. En dis hoekom enige persoon, of hy wit, bruin of swart, wat die taal hy ook al praat, almal is welkom in die Koninkryk van God. Dis so belangrik, dat jy hierdie dinge sal verstaan. Dis belangrik, die Ou Testament was alles vleeslik, maar die Nuwe Testament is natuurlik vleeslik, maar ook geestelik. Jy moet verstaan, wat is die een liggaam van Christus? My liewe broer en suster, doen huiswerk, luister vandag na my. Want as jy agter die verkeerde mense gaan aanhardloop, is jy gedoem om tot 'n val te kom. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Luister, dit is die egte suiwe woord. Ek bewys dit vir julle uit die woord van God.